Volgende op Skemergrond. Nee, die jong se presence is 'n probleem. Ek dink ons moet hom afhaal voor hy te naby kom om wat te aanvang. Hou asseblief jou privaat geselsies vir na ure. Jy is nie my baas nie, Merel. Hou jou in. Jy praat nie so met my nie. Ons het nou net uitgeklim. Hy beweeg nou na Smitties toe. Hom net doen. Bly weg van my familie af. Dis nou genoeg. Dan is ons jammer en ek en Besem sal ongelukkig die pad moet vat. Ons kan nie onder sulke omstandighede werk nie. Vind vir my meer uit oor Roan. Check of hy getroud is, het hy 'n motsie, het hy kinders, alles wat ons soek, die in gemoedsdruk. Mense soos Christine is wreed. Eintlik behoort mense soos sy al die bad luck in die wêreld te kry. Sy moet gestraf word. Het Anthony dalk onlangs met Speder Smit gesels nie? Is dit julle wat vra of Fliek? Ek het nou net die snaakse boodskap van Christine gekry. Sy sê ek kan hof toe gesleep word vir aanranding. Miskien moet jy dit nie hê nie. Vat dit terug kombuis toe. Ek doen net my werk. Jou belange is nou my grootste prioriteit. My vriendjies, gaan ons gemoedsdrif toe. Sy very soft spot. Lily Lou.